vir baie tuin maak en kos maak. Want ek is nou weer in freelance mode, so ek het lekker baie tyd saam met my kinders. Is ek terug op die verhoog, in 'n verhoogstuk Labyrinth. Dis 'n two-hander, ek en Dion Lots. En ons het die feeste gedoen vroeër hierdie jaar. En Woordfees is die volgende fees wat ons nou gaan doen in Maart volgende jaar op Stellenbosch. En dis 'n absolute voorreg om saam met hom te werk. Dis absoluut heerlik. Dis net die twee van ons in die stuk. So dis harde werk. Ons klim 'n berg, maar dit is so bevredigend en ek is net so gelukkig dat ek terug is op die verhoog. En ek was weer by jou. Die nagte almal eng. Jong, ek sê nooit nooit nie. Isabel is nie dood nie. Sy is net gelukkig getroud en woon in die Kaap. En die Sipies bied ongelooflik baie werk en ongelooflik baie geleenthede vir soveel mense in die bedryf. So ek sal nooit nee sê nie. Daar is dalk iewers weer 'n kans dat sy kom kuier of dat ek dalk sal inklok by 'n ander sepie. Ek sal maar kyk wat op my pad kom. Elke dag was blou. Sê nou net jou oë was weer so honger vir my oë. Ek en my man droom om oor 2 jaar, dan is ons 20 jaar getroud, 'n pelgrimstog aan te pak. Op ons eie, sonder die kinders vir 2 weke. Blus. En dit sal vir my ongelooflik wees as dit afkom. Ons is nog besig om te besluit waar en hoe ons dit gaan stap, maar stap. Vir 2 weke wil ek stap. En ek het weer in alles wat jy vir my sê geglo. Sê nou, sê nou, sê nou net, sê nou jy kon sommer sê, sommer, sommer, sommer sê, en so terwyl jy sommer sê, kry jy alles wat